Goeiemôre almal. Ek groet julle in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons loof eer en prys hom vanoggend vir hierdie pragtige dag en ons eer hom natuurlik vir die voorreg om deel van sy koninkryk te kan wees om hom aan te roep as ons God, ons koning, verlosser en saligmaker. En ek eer ook vanoggend natuurlik die Here vir die voorreg om vanoggend die wysheid wat op my hart gelê het in die laaste week of twee bietjie met almal te kan kom deel. My gebed was ook voor ek met hierdie leerstelling begin het, het ek vir die Here gevra om 'n wag voor my mond te sit, my tong te knoop, dat ek net sal spreek wat natuurlik van hom af sal kom. Ons praat vandag oor stemdag, oor alles wat jy moet weet voor jy natuurlik jou kruisie trek. Ek glo en vertrou dat almal weet dat as ons kyk na ons landse omstandighede, dat dat hierdie verkiesing seker een van ons mees belangrikste verkiesings is wat Suid-Afrika ooit gehad het. En ek wil vandag vir julle sê iets wat baie, baie belangrik op my hart lê, wat ek ook dadelik met julle wil spreek en na julle toe bring, is dat ek praat wat die Here op my hart lê. En dit is jou godsdienstige reg om van my te verskil. Ek sê altyd, moenie na my luister nie en moenie na ander mense luister nie. Verstaan, jy moet ook nie na YouTube luister nie. Luister net na die stem van die Heilige Gees en toets die woord met die woord. Verstaan, jy vra vir die Here of dit wat ek skryf, dit wat ek praat, of het wel van hom afkom. Verstaan jy, as jy werklik 'n kind van die Here is, en jy het werklik die Heilige Gees ontvang, moet jy 'n verhouding, 'n gemeenskaplike verhouding met die Here hê, en jy moet sy stem kan hoor, en jy moet natuurlik dit wat ek sê, dit wat ek bring vandag na die tafel toe, moet jy in jou binnekamer kan gaan staaf en bevestig met die Here. Jy het mos die Heilige Gees ontvang, jy het die stem van God gehoor, en dit is baie, baie belangrik, dat ons ore nie aan mense sal uitleen nie, maar dit wat die Here op my hart lê, bring ek na die tafel toe en jy moet met jou verhouding, met jou Bybelstudie natuurlik dit met die Here kan gaan staaf en bevestig. Dis vir die Here baie, baie belangrik. Ek wil vandag begin met hierdie leerstelling. Ek wil julle allemaal uitnooi om weer eens vir julle lekker koppie koffie te kry of 'n koppie tee en net rustig te raak, totaal en al rustig en mooi te luister wat die Here hierdie week, hierdie twee weke wat verby is op my hart kom lê het. En ja, ons het reg om van mekaar te verskil natuurlik, maar gaan toets die woord met die woord en gaan hoor by die Here of dit wat ek spreek vandag of het wel van hom afkom. En ek kan julle 100% verseker dat ek toestemming het om hierdie leerstelling te maak en dit natuurlik te plaas. Ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat hier gesê word en mag die Here se perfekte wil natuurlik skiet, nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, mag God se perfekte wil geskiet en mag hierdie leerstelling elke hart aanraak, mag die Here julle self ontvanklik maak, mag die Here julle self oortuig vir die woord wat vandag na julle toe kom. Ons staan op die vooraan van 'n groot verkiesing in ons land. Dit is nog 'n paar dae, nog 'n week of twee, dan gaan ons vir een van die grootste verkiesings deelneem daaraan. Maar wat vir die Here dadelik belangrik is vir my om dit onder julle aandag te bring, dat julle moet besef en julle moet weet dat God, ons God, die Drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, laat hy alles en almal geskaap het. Hou dit in jou agterkop, hou dit in jou hart, elke korrelkie sand, elke druppel water, elke boom, elke blaar, elke vrug, die see en alles daarin, die land en alles daarop, die hemel en alles daarbo, elke mens, elke dier het ons God geskape. Ons God het tot vir Satan en al sy bose magte ook geskape. Dit was hulle eie keuse om in opstand en hoogmoed teenoor God te handel. My liewe broer en suster, was hulle eie keuse om nie onder God se gesag knie te buig nie. Die Vader het hulle uit die hemel uit gewerp, soos 'n bliksemstraal hulle op hierdie aarde neergeval en hulle is tussen ons, my liewe broer en suster. Hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om ons saam met hulle in die verderf te trek. En dit is alles deel van die realiteit van ons geloof. Dit gaan alles oor die geestelike aspek van ons geloof. En ja, baie mense, jy sê jy glo in die Heilige Gees. My liewe broer en suster, kan jy die Heilige Gees sien? Nee, jy kan dit nie sien nie.
En net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. As jy nie glo in Satan en sy bose magte, kan jy onmoontlik ook nie glo in die Heilige Gees nie. So dit is vir die Here baie belangrik dat ons hierdie fondament sommer vroeg in hierdie leerstelling sal plaas. Dat mense sal besef en weet wie jou ware vyand is hier buite. 'N Mens se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. Uit jou liggaam, jy wat luister na hierdie leerstelling, jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit. En jou ware vyand hier buitekant is Efesiërs 6 vers 12, waar die woord sê ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. So die probleem is nie die skepingswerk van God nie, dis die boosheid wat van binne af uit hom uit manifesteer. Dit is jou ware vyand, en dis hoekom Jesus Christus ons ook in die woord kom leer het, dat 'n boom word aan sy vrugte ken. 'N Goeie boom kan nie slegte vrugte dra, 'n slegte boom ook nie goeie vrugte, en so identifiseer jy die valsheid binne 'n mens, of Jesus Christus binne hom lewe en of Satan binne hom lewe. Dis vir die Here baie, baie belangrik dat hierdie fondament geplaas word vroeg in hierdie leerstelling. Julle sal ook verstaan en weet, soos ek deur die leerstelling werk wat die Here op my hart kom lê, sal julle verstaan hoekom hierdie die fondament is van die skrywe, van hierdie leerstelling wat ek na julle toe bring vandag. Onthou die woord sê, wat help dit? Wat help dit? Julle noem my Here, Here, en julle gehoorsaam nie my woord nie. My liewe broer en suster, nie almal wat sê Here, Here sal in die koninkryk van God ingaan nie. Daai dag kan jy vir die Here wat ook al sê, as jy die Bybel nie gehoorsaam nie en jy het weggelewe vir die Here en sondige lewe en self gedink jy is God hier buite, gaan jy pak slaak kry. Jy gaan pak slaak kry. Jy moet die Here se stem kan hoor, jy moet met hom 'n gemeenskaplike verhouding hê. Die kaal word van die koning geskei natuurlik deur die stem van God. Nou die dag stap 'n vrou hierso by my huis in, en ons gesels bietjie oor ons land en die verkiesing wat voorlê, en sy vertel toe vir my sy gaan wel deelneem aan die verkiesing, en sy sê ook toe vir my waarvoor gaan sy stem. Ons maak nie geheime daarvan nie. En toe ek hoor waarvoor sy gaan stem, toe was ek half geskok in myself, en ek sê vir haar, luister hierso, so die party waarvoor jy stem, jy is 'n Christen. Sy sê vir my, ja, sy is 'n Christen. Ek sê, so jy stem vir 'n party wat aborsies goedkeur, prostitusie, wat allerhande valse gelowe goedkeur. Dis nou die party vir wie jy stem. Sy sê nee, maar sy stem, sy het nooit daaraan so gedink nie. En ek sê vir haar, dis hoe dwaas ons mense is, wat ons partykeer vir partye gaan stem wat ons glad nie 'n ondersoek gaan doen nie. En dis vir God verskriklik belangrik, dat as jy jouself 'n Christen noem, dat jy sal gaan huiswerk doen vir die party wat jy natuurlik gaan staan, en dis kritiek. Dit is baie belangrik, al is dit in baie mense se oë wêrelds, het die Here nog steeds 'n voertuig nodig om sy werk binne die land en binne die parlement te doen. Verstaan jy, dit gaan nie net ontplof nie, gaan nie net ewe skielik gebeur. Die Here gebruik 'n party, die Here gebruik partye, die Here gebruik ook leiers. Die Bybel het ons geleer, vir al die Ou Testament, hoe die Here deur leiers en konings gemanifesteer en groot oorwinnings behaal deur leierskap. Maar dit is belangrik dat ons sal besef en weet dat as ons nie stem nie, en ons stem ook nie reg nie, dat op die einde van die dag niks gaan uit die lug uitval nie. Die Here gebruik 'n voertuig, die Here te voertuig wat hy deur mense manifesteer in die land en in die parlement, en dit is belangrik dat elkeen natuurlik huiswerk gaan doen, nie net gaan stem omdat dit die beste lyk wêrelds nie, maar dat jy gaan self ondersoek doen vir wat staan daai party, en of hy natuurlik die Bybel as riglyn gebruik van sy besluite. Ek wil vandag vir sê, kom ons kyk vandag na die Bybel. Hoe die mense daai tyd, as ons kyk na die Bybel, hoe die mense van daardie tyd het gedoen. Onthou, God is gister, vandag, môre altyd dieselfde. Ons moet dit altyd in ons harte vashou, en daar was natuurlik 'n baie, baie groot verskil as God 'n leier gestuur het, om opgeroep het, wanneer mense self 'n leier gekies het en natuurlik agter die wêreld aangehardloop het. Dit is baie, baie, daar's 'n baie, baie groot verskil as die Here 'n mens oproep, wanneer mense 'n mens oproep, of 'n koning of 'n leier oproep. Baie, baie belangrik, ek het in my voorbereiding het die Here dit sterk op my hart gedruk om dit hard en duidelik te maak, wat die Bybel in die Ou Testament hard en duidelik gepraat het van Israel, van Juda, hoe dit gelyk het wanneer God konings en leiers gestuur het, soos byvoorbeeld Dawid wat 'n gesalfde is, soos Salomo wat 'n gesalfde is, en wanneer
daar was goeie en slegte leiers oor Juda en oor Israel, en dit is vir die Here baie, baie belang, dat mense sal besef en weet, daar was 'n baie, baie groot verskil, as die Here 'n leier uitgekies het, as die Here 'n leier gestuur het vir 'n land, was daar altyd vrug en seën oor 'n land, maar daar waar die mense 'n leier gekies het self, wat die wêreld, wat die mense self die leiers kies, was daar totaal en al 'n gemors, daar was ongelooflik baie hartseer, pyn, wraak, en mense het afvallig geword van God se koninkryk, en ek wil vandag vir julle sê, dat daar waar die Here nie leierskap stuur, wat deur hom gekies is nie, wat nie sy seën en vrug daaroor is nie, dit is waar lande uit mekaar uitval, waar enige land uit mekaar uitval, omdat God se stempel, die woord van God nie op daai die vrug en seën nie op die leierskap van die land rus nie, en ja, ons moet besef en weet, dat ons leierskap, ons regering, die kabinet, die regering, hulle die gesag bo ons, verstaan jy, en as hulle godeloos is, as hulle boos is en heidens is, sal alles automatisch in die land uit mekaar uitval, en as ons met kyk, hoe gaan het in ons land, is die antwoorde eintlik maar hard en duidelik. Ek wil hier, julle moet besef en julle moet weet, dis vir Here verskriklik belangrik, dat die mens nie die leier van die land sal kies nie, maar laat ons die Here sal vertrou, dat die Here natuurlik 'n leier sal stuur, wat 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir hom het, sal, wat hierdie land natuurlik sal lei en regeer volgens die riglyne bepaling van God se woord, maar die Here kan dit nie doen, as ons natuurlik na onsself, na ander mense luister en nie na God heen, dit is waar die groot, groot probleem, nie net in Suid-Afrika, maar in baie, baie lande kom, ons moet onthou ook, luister mooi, dat Moses, as ons kyk na Moses, as ons kyk na David, hierdie is mense wat ook moord in hulle lewe gepleeg het. Ek bedoel, Moses het 'n Egiptenaar doodgeslaan, David was indirek verantwoordelik vir Urijah se dood, Bathsheba se man, en tog het God hulle gebruik as leiers oor 'n land, verstaan jy, oor 'n volk, oor 'n nasie. Nou as ons kyk na Nelson Mandela, baie, baie belangrik, sy leierskap is deur die Here toegestaan, baie, baie belangrik, sy leierskap is toegestaan deur die Here, hy was nie noodwendig deur God gekies of gestuur nie, maar die Here het wel ook in sy hart gewerk tydens die tydperk binne die tronk. Die Here het sy hart natuurlik versag, vir Nelson Mandela het alles gegaan oor die vryheid van sy mense, as hy werklik boos en aandraand was, sou hy die wêreld vir ons baie moeilik en onaangenaam gemaak het, dit is nou natuurlik vir die blanke nasie, hy sal ons ook verdruk het, maar sy keuse was om in vrede met mekaar saam te lewe en in Suid-Afrika vir almal te bou, hy kon in elk geval nie net maak wat hy wil nie, want die wêreldse oë was natuurlik op hom gerig, so die Here het Nelson Mandela gebruik, om 'n land te verenig, dat in Suid-Afrika was dit 'n nuwe begin, 'n nuwe Suid-Afrika, en sy bedoeling was goed en opreg, hy het vir almal van ons kom leer, hoe lyk vergifnis, dit is baie belangrik, ek bedoel, gaan sit jy vir 18 of 20 jaar binnen 'n tronk, stap daar uit, en dan gaan kyk jy, hoe sal jy voel teenoor die mense, wat dit natuurlik aan jou gedoen het, en nog steeds het hy uitgestap, en hy het reguit gesê, as hy nie sy bitterheid, sy haat in die tronk kan los nie, sou hy hierdie land nie kon bestuur het en gelei het nie, en dis maar die Here se werk ook in hom, wat die Here hom ook versag het, en wat die Here natuurlik hierdie land by mekaar gebring het, almal by mekaar gebring het natuurlik, en niemand is perfek nie, ons weet die woord sê, daar's geen regverdige, daar's nie eers een regverdige binne die land nie, daar's net een wat goed is, en sy naam is natuurlik ons hemelse Vader wat in die hemel is, wat hy weet ek Klerk aan betref, baie, baie belangrik, net die volgende, alles het gebeur volgens God se wil, apartheid moes tot 'n val kom, as dit nie gebeur het nie, was baie van ons nie vandag hier om die storie te kan vertel nie, die land sou totaal en al in 'n bloedbad verander het, die woord is hard en duidelik in Levitikus 19 vers 33 en 34, wat die woord sê die volgende, daar staan geskrywe, wanneer daar 'n vreemdeling by julle in julle land woon, mag julle hom nie onderdruk nie, julle moet hom soos 'n medeburger behandel en hom lief hê soos julle self, julle was immer self ook vreemdelinge in Egipte, ek is die Here julle God. So my liewe broer en sister, daai riglyn is hard en duidelik in God se woord, iets wat ons natuurlik ons die apartheid regering totaal en al misgekyk het, hulle eie koppe gevolg en hulle self geluister het en na ander en natuurlik nie na die stem van die Heilige Gees geluister het nie.
baie van ons landse probleme, as ook ons verskille met mekaar, die verskillende bevolkingsgroepe, daai verskille met mekaar is onder die mat ingevee, en dit is een van die hoofredes, hoekom daar soveel haat en wraak en opstand en rebellie onder ons mense in Suid-Afrika is. Mense was verdruk en vermoor onder die vaandel van Christenskap, en ja, duidelik was het vir my dat die mense na hulle self na ander geluister het, maar nie na God nie, en ja, baie baie belangrik, hoe breek jy geestelike regte oor enige land, oor enige persoon, oor enige regering? Geestelike regte word net deur sonde belynes gebreek, my liewe broer en sister, daar is geen ander weg, geen ander manier nie. Alles in hierdie lewe en in hierdie wêreld gebeur met 'n doel en 'n rede, glo dit of nie, dit gebeur met die doel en die rede. God kan ons nie beskerm as ons buite die riglyne bepalings van sy woord lewe nie. God kan ons ook nie beskerm as ons buite ons autoriteit optree, en God kan ons nog minder beskerm as ons natuurlik self onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg nie. Deur dwaase besluite en optredes is mense verantwoordelik natuurlik vir hulle eie val. Dis baie baie belangrik. Op die oomblik, hard en duidelik my boetie en sissie, wil ek vandag vir jou sê, dit klink hard, maar op die oomblik het ons land glad nie 'n leier wat deur God uitverkies gestuur of opgeroep is nie, glad nie. Elke politieke leierfiguur wat ons tans sien in die verskillende politieke partye is toegestaan, die mense in Suid-Afrika kies ongelukkig self hulle leiers, hulle het heel duidelik nie vir God nodig om die regte leier vir ons land te stuur nie, en ja, natuurlik so lyk dit immers op die oog af vir my, dat God word nie deel gemaak van die leierskap, wanneer daar leiers gekies word nie, ons mense luister nie na die Here nie, ons luister na onsself, en ons laat die wêreld manipuleer, en ons maak afgode van mense en ikone en politieke partye en leiers, en ongelukkig is dit net daar waar ons natuurlik ons vingers verbrand. Daar is wel 'n party wat God se goedkeuring en seën wegdra, maar hulle het nog self ook baie tekortkominge wat hulle bestuurstyl aanbetref, maar ten minste bou hulle die party op 'n Bybelse beginsels, voorskrifte en waardes. Ek wil vir julle uitnooi om self ondersoek te gaan doen. Die woord leer my natuurlik, ek kan nie praat en ek kan nie my voorkeur vandag, ek kom nie my wil of my party of vir wie ek stem op geen mens afdoen. Maar ek wil vandag vir jou sê, die Bybel leer my om onpartydig te wees, en my raad vandag is aan julle is, gaan doen self ondersoek. Elke van ons maak ons eie keuses waarvoor ons natuurlik verantwoordelikheid moet vat. Ons het ook jong kinders wat opkyk na ons en wys vir my een Christen wat nie graag wil hemel toe gaan nie, en wys vir my enige persoon, wit, bruin en swart, wat ook nie graag wil hierdie land laat werk nie. Verstaan, enige persoon wil goed wees vir sy vrou of sy man of vir haar man of haar kinders. Elke wil net die beste uit die lewe uit kan geniet, te werk hê en ook maar goedjies by mekaar maak, 'n karretjie koop en daai tipe goed. Ons almal se bedoeling is goed, maar ons moet ons hulp op die regte plek gaan soek, en ons moet ons stem gebruik om natuurlik ons sê te sê. Definitief, dis ook die enigste plek wat ons die kans het om ons sê te sê, is natuurlik met ons stem. Enige persoon, ons moet kyk dat enige persoon, as ons kyk na hierdie party wat natuurlik God se seën dra, is dat enige persoon is welkom by hierdie party. Maak nie saak of hy wit, bruin of swart is nie, maak nie saak of hy Afrikaans, Engels, Zulu of Sotho praat nie, almal is welkom, en ek wil regtig vir julle uitnooi om self ondersoek te gaan doen, bietjie tekenbord toe te gaan en regtig te delf in die partye wat daar is, en ons soek 'n party. Ons God het alles en almal geskape, dis waar die fondament in kom van hierdie leerstelling, en God sal nooit sy rug op iemand draai nie, en by God se, in God se troonkamer, in God se hemel, is daar ook die rassakotas nie. Ons God is 'n God vir alles en almal, of jy wit, pink, pers of swart is, of jy Afrikaans, Engels, Zulu, Sotho, Duits praat, ons God het alles en almal geskape, en ons moet natuurlik respek vir mekaar hê, en kyk vir daai party waar alles en almal natuurlik welkom is. As jy sterwe, baie baie belangrik, bly jou velkleur en jou taal agter, net jou siel en gees gaan op. Daar is nie rassakotas in God se hemel nie. Die woord sê geseënd is die vredemaker, want vir hulle is die koninkryk van God bedoel. Baie baie belangrik. Oom Angus het iets baie baie belangrik by die Each Time bijeenkomst in Pretoria gesê. En dit is woorde wat ek
nie maklik in my lewe sal vergeet nie, en dit hy die hoe kan ek sê, hy die spyker op die kop geslaan, hy het gesê dat 80% van hierdie land is Christene, maar nie allemaal is commit nie, en my liewe broer en sister, dit is absoluut, absoluut die waarheid, ons is Christene, want het ons pas, heel moontlik miskien op 'n Sondag vir 'n uur lank, en van daar af as ons uit die kerk uitstap, dan is ons ons eie God, en ons volg ons eie koppe, en God is absoluut glad nie deel van ons besluite, nie, glad nie, ons moet onthou dat ons is allemaal saam, hierdie hele land Suid-Afrika, Afrika, allemaal in hierdie land, is in een, saam in een wasmachine gegooi, wit, bruin en zwart mense, goeie en slechte mense, wereldse mense en hemelse mense, vir daai Christen en godeloos, ons is saam, allemaal in een wasmachine gegooi, en ja, ongelukkig, baie van ons sogenaamde Christen, of jy nou wit, bruin of zwart is, in hierdie land, of jy Afrikaans, Engels, of Soto, of Zulu praat, baie van ons sogenaamde Christen is hypocrites, skynheiliges, buiten lyk hulle soos wit gepleisterde grafte, maar diep binne hulle lê die doodsbene rond, en manifesteer die boosheid van die Satan, van die vyand uit hulle lewens uit, hulle is vals, hulle is skynheilig, agterbakse mense, hulle loop met emmer bo oor hulle koppe, en ons sien het, hoeveel mense sê hulle is Christene, maar as jy kyk, hoe lewe hulle, hulle allemaal glo in Jesus Christus, allemaal gaan hemel toe, tot jy sien, hoe lewe hulle, en of jy Jesus Christus in hulle lewe kan sien, dan kom jy ook maar achter, dat hulle dien God met die mond, hulle dien God nie met die hart nie, en hulle kan ook nie die Bybel natuurlik op hulle, in praktyk, op hulle lewens neersit nie, die woord is hard en duidelik, dat as ons verteenwoordigers van Godse koninkryk, dat ons moet nie skaam wees om ons woord te kan stel nie, of ons nou by een skool is, of ons in die parlement is, of ons by ons werk is, of ons by ons kerk is, of in ons huisgesin, ons moet nooit skaam wees vir die Here nie, die woord waarsku ons hart en duidelik in Matteus 10, ek lees het vir julle vers 32 en 33, luister hierdie harde waarskuwing van Jesus Christus, elkeen wat om voor die mense openlik vir my uitspreek, vir hom sal ek my ook openlik uitspreek voor my Vader wat in die hemel is, maar hom wat my voor die mense verloon, sal ek ook verloon voor my Vader wat in die hemel is. Jy sien my liewe broer en sister, as jy nie praat nie, as jy sien ding is verkeerd en jy praat nie, of het nou met 'n broer is, of het 'n sister is, of het een of ander persoon is hier buiten, as jy sien mense lewe in son en hulle lewe weg van die Here af, is dit jou plig natuurlik om te praat daaroor. Verstaan jy, en as jy dit nie doen en jy gooi 'n blinde oog, is hulle bloed natuurlik op jou hande, Jesegiel 3 vers 18 tot 21. Daar is net een manier, my liewe broer en sister, om die verskille in ons land, om ons verskille met mekaar, die verskille wat ons het in hierdie land, met 'n party of 'n leier te deel, en dit is met verkiesing, jy kry 'n stem, en jy moet daai stem, daai kans wat jy het, moet jy gebruik tot die positiewe, jy weet wat is reg en verkeerd, as jy kyk na die omstandighede binnen ons land, moet jy besluite maak, en jy moet gaan selfondersoek doen, nie net instap, en net, kruisie trek, omdat die ou dieselfde velkleur as jy is nie, of dat hy dieselfde taal as jy praat nie, jy gaan jou vinger verbrand, my liewe broer en sister, onthou, een mense lichaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid, en in die siel en gees, dit is wat boom word aan sy vrugte geken, en dis hoe jy identificeer, die gees wat binnen die persoon is, is dit Jesus Christus wat binnen hom lewe of Satan, en dis wat die Here ons maak kom leer, dat daar is een manier, hoe jy jou sê kan sê, een manier volgens die woord van God, en dit is om te gaan stem, en gebruik dat tot die positieve, baie belangrik, nergens in die Bybel, my liewe broer en sister, gee God vir jou toestemming, om in opstand te kom teen jou regering, en optogte te hou, en alles te verbrand, te verwoes, of te vernietig nie, my liewe broer en sister, ons groot mense het soos klein kindertjies geraak, wat tantrums gooi, as jy nie jou sin kry nie, dan gaan brand jy een tyre, of jy brand een gebou af, of jy verniel en beskadig privaat eiendom, en ja, op die einde van die dag, jy sal het nergens in die Bybel kry, net help jy sê vandag vir my, jy is een Christen, jy is hart op pad, hemel toe, jy glo in Jesus Christus, en ek kan nie die Bybel in jou lewe neersit, ek kan nie Jesus Christus in jou lewe neersit, maar weet jy wat, allemaal wat so verbrand, en reg in eie handen neem, om oproer veroorsaak, en mense ontseen nie, en dit regtig onaangenaam maak, vir mede mense wat in Suid-Afrika bly, dit vertel vir my, die gees wat natuurlik
binnen jou leven. Dit vertel vir my 100%. Ek wil vandaar vir sê, nêrens, my liewe broer en sister, gee die Bybel vir jou toestemming om jou leierskap, jou kabinet, jou regering te vervloek, sleg te sê of te beskinder. Nie nêrens sal jy dit in die Bybel kry nie. En ek wil vandaar vir jou sê, ons mense sal moet terugbeweeg na die tekenbord toe en self ondersoek gaan doen. Luister na die woord van God. Luister wat die Here vanoggend daar, dat die Here steeds sit dit op my hart, juist vir 'n doel en 'n rede, sodat jy kan hoor wat die Here vanoggend praat. Hard en duidelik, Romeine 13 vers 1, 2 en 7. Luister na die woord van die Here. Elke mens moet hom onderwerp aan die owerhede wat oor hom gestel is. Daar is immers geen gesag wat nie van God kom nie. En die owerhede wat daar is, is daar deur die beskikking van God. Wie om teen gesag verset, kom dus in opstand teen die ordening van God. En wie in opstand kom, sal sy verdiende straf kry. Vers 7. Gee dus aan almal wat hulle toekom, belasting as dit belasting is, aksyns as dit aksyns is, ontsag as dit ontsag is, en eer as dit eer is. My liewe broer en suster, die woord sê, baie, baie belangrik, niemand sal iets op aarde kan doen, as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is. En weet jy wat, as daar leierskap, regering, kabinet is, soos byvoorbeeld in ons land, wat allemaal nie altyd saamstem, en die manier hoe hulle optree, ons weet, ons is nie blind, ons hoef mekaar nie te vertel nie, want dit is die hele wêreld vol, in wat 'n swak toestand ons land is. My liewe broer en suster, daar is een manier, hoe jy optree, dit is hoe jy verandering kan bring, dit is deur om te stem. En natuurlik moet ons bid vir ons leierskap, ons moet bid vir ons kabinet, vir ons regering, dit is verskriklik, verskriklik belangrik. Nie een van ons kan 'n klip optel en gooi nie, want nie een van ons is sonder foute nie. En ja, die woord is hard en duidelik, ons gaan nie compromise aan God nie, ons gaan nie swaai en draai aan God se woord nie, jy gaan natuurlik dan jou vinger baie, baie sleg verbrand. Jy weet, demokrasie, ons kyk na demokrasie, volgens die woord demokrasie het almal regte, maar waar is die regte van ander wat nie wil staak, betoog of afbrand nie? Waar is die regte van daai mense? Die reëls van ons land kan nie net op een groep mense of in ons samelewing van toepassing wees nie. Almal moet onder dieselfde kamp geskeer word natuurlik, en dis baie, baie belangrik. As jy wil staak, laat jy staak en kry jou toestemming om te staak, maar respekteer ook die ander mense. As jy nie wil werk nie, staak en sit daar een kant, maar daar is mense wat wil werk, daar is mense wat hierdie land wil laat werk, daar is mense wat nie wil betoog nie, daar is nie mense wat alles wil afbrand, hier is mense wat wil bou en nie afbreek nie, en daai regte moet natuurlik, allemaal moet gerespekteer word wat dit aan betref, en daar waar daai respek nie daar is vir mekaar nie, dit is waar groot probleme insluip, op die einde van die dag, allemaal moet gerespekteer word, en dit is hoe ordening, en dit is hoe vrede in 'n land behou word, as daar respek is vir jou medemens. Jy het een recht natuurlijk om ongelukkig te wees, maar jy kan nie vir alles soos 'n kind 'n tantrum gooi, en het paaie afblok, en alles verbrand, en beskadig, en vernietig, en afbrand, en verwag dat daar vrug en seën sal wees. My liewe boetie en sissie, ons sien hordes treine en polisievoertuie en hoeveel plekke wat afgebrand word, skole wat afgebrand word, en op die einde van die dag, of jy wit, pink, pers of swart is, jy benadeel jouself, jy benadeel jou samelewing, en op die einde van die dag kyk ek wie binne jou lewe, as jy Jesus kind, as jy 'n kind wat op pad is hemel toe, of wie is daar binne jou? Satan, want Satan breek alles af. Satan gaan nie vir jou bos blomme en chocolates gee omdat jy die Here dien nie. Satan wil alles afbreek en vernietig. Daar is geen liefde in sy hart nie. En ons as Christene sal moet bid, natuurlik vir die wat vasgevang is in die bose gevangeniskap van Satan natuurlik. Ek wil vir julle sê, hier is soveel haat, soveel wraak en onvergewensgesindheid onder al ons mense, wit, bruin en swart binne Suid-Afrika. Ons sien het, ons voel het, ons beleef het, ons sien het dageliks op sosiale netwerk. As ons die koerante oopmaak, as ons die nuus aan sit in die aand, is dit negatief en dit is onaangenaam en ja, dit is vreesaanjaend, en ek kan verstaan dat baie, baie mense negatief is oor hierdie land. Maar ek wil vandag vir julle sê dat daar sit een pad voor en toe, luister mooi, en of jy nou vandag 'n bruin mens is, en of jy wit mens is, en of jy swart mens is in Suid-Afrika, elkeen het sy eie kop, sy eie way wat hy wil loop, jy het 'n keus of jy na die Here luister, en of jy na mense luister, maar ek wil vandag vir jou sê, en luister baie mooi wat die Here op my hart gedruk het, daar is net een pad voor en toe, een pad, daar is net een pad voor en toe,
Vergewe mekaar onvoorwaardelik. Vergewe mekaar onvoorwaardelik. Maak nie saak of jy wit, bruin of swart is nie. Ons gaan nie 'n toekoms in die verlede kry nie, my liewe broer en suster. Ons gaan nie 'n toekoms in die verlede kry nie. Luister mooi. Die skrif wat die Here op my hart kom lê, luister mooi. Matteus 6 vers 14 en 15, luister na die woorde van die Here. As julle ander mense hulle oortredings vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle ander mense nie vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. My liewe broer en suster, ek weet nie van jou nie, maar ek wil bitterlik graag vergewe word vir foute wat ek in my lewe gemaak het. Bitterlik graag. En weet jy wat leer die Here ons? Daar's een manier, en dit is om mekaar te vergewe. Ons moet kan vergewe soos Jesus die mens vergewe. Dit is natuurlik as jy wil hemel toe gaan. Want as jy vir my sê jy glo in Jesus Christus en jy is 'n Christen, jy het die Heilige Gees ontvang en jy's 'n Christen, moet jy die Bybel in praktyk op jou lewe kan neersit, my liewe broer en suster. Ons moet kan vergewe soos Jesus die mens vergewe. Dat het Jesus aan die kruis gesê, vergewe hulle my Vader, vergewe want hulle weet nie wat hulle doen nie. Wees lief soos Jesus die mens lief gehad het. My liewe broer en suster, luister mooi wat ek vir julle sê. 'N Vrou wat haar verkragter vergewe, 'n vrou wat haar verkragter vergewe, word vrygemaak van die ketTINGS van die gevangenskap wat Satan oor haar voete geplaas het deur die Heilige Gees. Maar luister mooi, dit beteken glad nie sy kry weer haar maagdelikheid terug nie. Verstaan my punt baie mooi. Selfde met my en my gesin en my familie. Ek kan almal vergewe wat my en my gesin te nagekom het in my verlede wat my besigheid aanbetref. Maar dit beteken glad nie ek kry weer my besigheid terug nie. Verstaan julle wat ek probeer sê? Ek kan nie almal wil haat omdat een of twee mense my te nagekom het nie. En ons moet onvoorwaardelik kan vergewe soos Jesus die mense hom aan die kruis vergewe het. En hy is immers ons rolmodel en dis wat die Here, ons moenie fokus verloor van dit wat die Bybel ons leer. My liewe broer en suster, terwyl jy 'n ander persoon met klippe gooi, dan gooi hy jou weer met 'n rots terug. Dan jy weer rots om terug te gooi, 'n goeie rots, en dan kry daai een weer 'n klip en hy gooi terug. Terwyl ons mekaar met klippe gooi, sal daar nooit 'n wenner wees nie. Daar sal nooit, absoluut nooit 'n wenner wees nie. In hierdie land Suid-Afrika is daar baie mense onder wit, bruin en swart wat hierdie land wil laat werk. Mense wat ek weet in my hart wat nie blind te doof is, wat kan sien waar die probleme in ons land lê. Jy kry een kans vandag, my liewe broer en suster. Jy kry een kans. En dit is wanneer ons stemdag gaan en dat jy jou kruisie maak, dat jy die regte keuse en besluit sal maak, dat jy die Bybel as riglyn, kompas en fondament van jou besluit sal maak. Dit gaan nie help oor 'n jaar wil jy weet twy oor strate wat vol gate is nie. Jy wil in opstand kom en borde maak wat jy alles in die regering sleg sê en vervloek omdat die water vol ontlasting dryf. Jy wil die strate invaar en paaie afblok omdat die hospitale flenters is en die skole is flenters en polisie is flenters en daar's een manier, my liewe broer en suster, hoe jy dit wat in jou hart wat ongelukkig is op 'n tafel kan neersit en dit is met die kruisie wat jy maak op stemdag. En ek wil vandag vir jou sê, gaan maak die regte besluit, gaan maak die regte besluit. Ek wil vandag vir julle sê, die woord leer ons, luister mooi, wat die Heer op my hart lê om vir julle te leer, is jy moet jou vyand lief hê soos jouself. Of jou vyande nou wit, bruin of swart is, my liewe broer en suster, wie jou ook al in jou lewe te nagekom het, hoor die woord van die Heer, jy moet jou vyand lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg, want my liewe broer en suster, op die einde van die dag, is dit die boosheid van Satan wat deur mense manifesteer. Satan misbruik mense as vestings om al sy vuil werk te doen. En daar waar as jy nog melk drink in jou geloof en jy eet die vleis in jou geloof, jy gaan jy hierdie dinge nie verstaan nie. Verstaan jy? Ek kan jou nie met vleis voed nie, want jy is nog 'n babaetjie in die geloof, jy sal dit nooit kan verteer nie. En dit is baie belangrik. Verstaan jy? In vlees kan jy hierdie groot bodybuilder wees, jy kan hierdie groot meneer wees wat met pakke klere en ry karre en jy kan die rykste man in die wêreld wees, maar in gees kan jy 'n klein babaatjie wees wat jy het geen verhouding met die Here Jesus Christus nie. En ek wil vandag vir jou sê, die tyd is nou om terug te draai na die Here toe. Luister mooi wat die Here op my hart druk. Ons mense,
Ons mense, wit, bruin en swart, is so in hierdie wêreld vasgevang. Ons is so in hierdie wêreld vasgevang en vandag gaan ek vir julle kom wys hoe diep ons mense werklik in die wêreld vasgevang. As jy nou wit mense of 'n swart mense of 'n bruin mense, luister na die woord van die Here. Luister wat die Here op my druk. Wys vir my, my liewe broer en suster, jy wat luister vandag wat ek praat. Wys vir my een bekeerde in God se Bybel wat na Jesus se hemelvaart, daar het Jesus opgevaar hemel toe. Wys vir my een bekeerde. Een persoon wat tot bekering gekom het na Jesus opgevaar het hemel toe. Wat gaan oorlog maak het? Wys vir my daai persoon in die Bybel, my liewe broer en suster. Wys vir my een bekeerde wat gaan oorlog maak het. Wys vir my een bekeerling of 'n persoon wat tot bekering gekom het wat wapens gaan koop het vir selfverdediging. Wys vir my een bekeerde wat hulle besittings, hulle grond, hulle huise, hulle families, hulle geld verafgod het. Wys vir my so bekeerde. Jy gaan dit in die Bybel kry nie, my liewe broer en suster. Wys vir my een bekeerling, een persoon wat tot bekeering kon na Jesus opgevaar het hemel toe, wat sy taal verafgod het. Wys vir my een bekeerling wat hulle landsvlag verafgod het. Wys vir my een bekeerling wat hulle volkslied of die stem verafgod het. Wys vir my een bekeerling na Jesus opgevaar het hemel toe, wat hulle velkleur verafgod het, wat hulle kultuur verafgod het, wat politieke partye, mense en ikone verafgod het. My liewe broer en suster, luister mooi, ek gee nie om of jy wit, bruin of swart is nie. Jy sal sulke persoon nie in die Bybel kry nie. Jy sal so persoon nie in die Bybel kry nie, want 'n opregte bekering het absoluut niks met die wêreld uit te waai nie. Alles gaan oor God en oor God se koninkryk. Jy sien my liewe broer en suster, ons het so ver in die wêreld ingedwaal, ons is so ver van die Here af. Ons loop noord en die Here wil ons oë sê. Maar weet jy wat, omdat daar 'n klomp mense is wat dink hulle is God hier buite, word ons mense totaal en al mislei en maak ons gode van besittings. Ons hele lewe gaan oor geld en geldtrommels en die besittings wat ons bymekaar maak. Wat het jy? Wat het ek? Ek is gierig, ek sal jou doodskiet. Nou daar skiet hulle ou dood in Pretoria vir 'n selfoon. Gierigheid. My liewe broer en suster, hier wys ek vandag vir jou uit die Bybel, bring vir my 'n persoon wat volgens die woord van God, toe Jesus opgevaar het hemel toe, 'n persoon wat tot bekering gekom het, sy hart vir die Here gee het, wat al hierdie dinge gedoen het. Jy sal hulle nie in die Bybel kry nie, my liewe broer en suster, want weet jy wat, alles het gegaan oor die Here Jesus Christus. Alles het gegaan oor hom en sy koninkryk en die werk wat die Here natuurlik deur jou doen. Ek wil vandag vir sê, kom ons kyk vandag waarna jy moet kyk voordat jy gaan stem. Kom ons kyk, ek gaan net 'n paar eienskappe noem wat ek wil hê jy moet opskryf en jy moet luister wat die Here op my hart kom druk het. Ek het die eerste ene, of die betrokke politieke party op Bybelse waardes, voorskrifte en beginsels gegrond is. Baie, baie belangrik. Verstaan jy, die party wat jy voor gaan stem, staan hulle op wêreldse beginsels, staan hulle op Bybelse beginsels en doen hulle wat die woord van God sê, lewe hulle dit uit. Verstaan jy, dit is baie, baie belangrik. Die tweede punt, of enige persoon, wit, bruin of swart, welkom is. Verstaan jy, maak nie saak wat 'n kleur jy is nie, of enige taal welkom is. Elke taal, Afrikaans, Engels, Sotho, Zulu. En hoe praat die leiers? Nie van jou mense en ons mense nie. God het alles en almal geskape. Elke mens is deur ons Vader geskape. En so word 'n boom natuurlik aan sy vrugte ken. Ons praat nie van jou mense en ons mense nie. Ons is almal saam in Suid-Afrika. Vir God gaan dit oor ons mense, ons almal se mense. Dit is baie, baie belangrik. Dan die derde punt. Of God die enigste bron van krag, autoriteit en gesag erken en bely word. Baie, baie belangrik. Jakobus 2:19 sê die woord, dat glo ons daar's net een God. Die bose magte glo dit ook, en wat doen hulle? Hulle sidder van angs. Verstaan jy? Ons moet geen ander gode erken nie. God is 'n jaloerse God. Verstaan jy? En as ons opstaan vir die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, moet ons gegrond wees op ons stem, op die kruisie wat ons trek, op 'n party wat God as die enigste bron van krag, autoriteit en gesag erken en waar dit natuurlik bely word. Dan die vierde punt, abortie.
Abortie is niks anders dan moord nie, my liewe broer en sister. Moord is moord, of het 'n plaasmoord, of het abortie is, of het oorlog is, of het in 'n township is, of het op die Kaapse vlaktes is. My liewe broer en sister, moord is moord. Wat sê die partij wat jy voor wil stem oor abortie? Keer hulle dit goed, of is hulle teen dit? Baie belangrik. Prostitusie, homoseksualiteit, hoe voel hulle oor, waarvoor staan die partij? Dan baie, baie belangrik, die Sabbatdag. Vertel, die apartheidsregering het die Sondag totaal en al afgesonder as 'n Sabbatdag vir die Here. Vandag lewe ons mense in hierdie wêreld of God nie bestaan nie. Ons dink God is ons chommie. Verstaan jy? Baie baie belangrik. Jy moet kyk of die party wat jy voor wil stem of hulle dit erken of hulle die Bybel in praktyk op hulle party neerset. En as daar nie is nie, natuurlik het baie van ons werk nie. Een van ons is perfek nie. So ons kan bid ook, maar op die einde van die dag daai tipe aspekte is vir God belangrik dat dit in daai party dat dit sal respekteer word die dag van hier, dit is God wat sê, ons moet ons dag respekteer en het heilig, dit is nie goed wat het sê nie, dan die partij wat jy voor wil stem, ons kyk na die volgende punt, ander gelowe, hoe tree hulle op, hoe behandel hulle ander gelowe, hoe tree hulle op teen afgodsdienste, baie baie belangrik, en dan BE en herstellende aksie en quotas, die partij wat jy voor gaan stem, waar staan jy na 25 jaar, waar staan hulle in die prentjie, gaat hulle nog aan vir nog 20 miljoen jaar aangaan, of is dit hulle party waar elke persoon regverdig behandel word, wit, bruin of swart, Afrikaans, Engels of Sotho, maak jy saak wat 'n kleur jou vel is nie, of almal gelyk behandel word, daar niemand word bevoordeel nie, baie baie belangrik, so dit is belangrik vir die Here, dat julle kyk daarna, dit is op my hart gelê, dan natuurlik eiendomsreg, grondonteiening, ons hoor dit in die laaste paar maande baie in ons media, respek vir eiendomsreg en natuurlik grondonteiening, waarvoor staan die party, baie belangrik wat jy op die uitkyk moet wees, dan die regte vir ouers om hulle kinders te tug te disiplineer, my liewe broer en suster, dit is skriftuurlik dat die ouers geregtig moet wees om hulle kinders groot te maak volgens die riglyne bepalings van God se woord, waar staan die party, wat keer hy goed, keer hy dit goed of keer hy dit, of staan hy dit teen, baie baie belangrik, en dan kyk ons na pornografie, waarvoor staan hy party, keer hy dit goed, het hy nie 'n probleem daarmee nie, selfde met dwelm soos dagga, keer hulle dit goed, staan hulle teen, en natuurlik die doodstraf, my liewe broer en suster, waarvoor staan die party, waarvoor jy stem, baie baie belangrik, staan hulle vir hierdie, keer hulle dit goed, of staan hulle teen, baie baie belangrik, dan, iets wat baie naby aan my hart lê, wat regtig op my hart gedruk word, is voorhuwelikse seks en tienergeboortes wat ons sien onder wit, bruin en swart hier buite. My liewe broer en suster, jy kyk na die party dat wat die huwelik van God as die enigste riglyn vir 'n beskaafde samelewing erken en daarvoor staan en daai opvoeding sal uitstraal na die wêreld toe hier buite onder ons kinders. Ek wil vandag vir jou sê, hierdie kindertoela, my liewe broer en suster, net op dit alleen, as die betrokke party, daai kindertoela, hoe meer kinders het, hoe meer geld kry, my liewe broer en suster, dit is alleen, 'n storie uit die put van die hel uit, en ons, ja, ons dryf hierdie sonde in ons kinders, en op die einde van die dag, weet jy wat, net op dit is my raad, om daai kindertoela totaal en al weg te vat, totaal en al, en vat liewer te daai kindertoela byvoorbeeld en druk dit in die tersiêre opleiding op van ons kinders in die universiteit, 'n kinder wat nie die fondse het om verder te gaan studeer na skool omdat hulle ouers nie geseend om daarvoor te betaal nie, gebruik dan iewers te daai kindertoela en ploeg in ons kinders en ploeg in ons toekoms in ons kinders wat hulle gehelp word om hulle self hard te werk en hulle self natuurlik te bekwam met wysheid en kundigheid en met grade en onderskeiding 'n verskil hier buite te kan maak. Dit is net een van vele rigtings wat op my hart gedruk word. Ons kan nie vir 'n kind sê, weet jy wat, voor huwelikse seks, maak nie saak nie, weet jy wat, pop jy vir ons 'n paar kinders en ek gee vir jou geld vir elke kind. My liewe broer en suster, dit is die anti-Christ, dit is niks anders as van die Satan af nie en natuurlik sal jy sit met 'n samelewing wat totaal en al in armoede verval het en kinders is nog kinders, dan maak hulle kinders en dit is totaal en al van die anti-Christ af, dit is boos, ons
Ons as Christene, as Christen samelewing kan nie staan vir hierdie type dinge nie. En ja, daar's een manier en dit is ons saam met ons voete neersit en ja, jy doen dit natuurlik met jou kruisie op stemdag. Baie belangrik dan ons pensionarisse. My liewe broer en suster, ek weet van mense wat met R1700 'n maand moet lewe. Ek voel dat laat ons al bid en kyk hoe staan hierdie party, die party wat jy wil stem. Hoe voel hy oor pensionarisse, oor die ou mense, die verstaan jy die Bybel se hart en duidelik dat ons respek vir hulle moet hê. Ons moet kyk na hulle, ons moet daar wees vir hulle en natuurlik moet jy kyk na die party wat jy voorstem. Wat is hulle, hoe kan ek sê, hoe voel hulle daaroor, wat is hulle, wat getuig hulle daarvan natuurlik, en dan moet ons kyk, baie belangrik, kyk hoe lyk ons water, hier buiten, as ons net kyk wat het in vereniging gebeur, hoeveel water, wat ek sien, wat mense badwater tap, is die water bruin en swart, en daar's allerhande wurmpies en goggas in, en dan kyk ons wat by die Vaalrivier gebeur het, met alle ontlasting wat binnen daai rivier ingedryf het, hoeveel visse, hoeveel van die natuur is beskadig en het gesterf deur nalatigheid. En dis baie belangrik. Kyk waarvoor staan jou party. Kyk hoe het hulle hierdie land bestuur. Kyk na jou water. Kyk na die paai in ons land. Kyk hoe lyk ons skole, my liewe broer en suster. Kyk hoe lyk jou hospitale. Kyk hoe lyk jou hospitale. Kyk hoe lyk jou polisiediens. Kyk hoe gaan dit by jou munisipaliteite. Verstaan jy binnelandse sake as jy vir jou ID's gaan of vir jou paspoorte en hoe word jy daar behandel as jy gaan vir jou rybewyse? Kyk hoe lyk ons natuur, kyk hoe gaan dit in die wildtuin met die renoster wat doodgemaak word, kyk hoe gaan dit in ons mynbou. My liewe broer en suster, hierdie is maar net 'n paar punte wat ek onder jou aandag bring, wat jy die regte besluite moet gaan maak. Want as jy vir 'n regering stem of vir 'n party stem, wat klaar gewys het, wat dink hulle van al hierdie aspekte, dan moet jy nie huil en môre met 'n bord langs die pad staan en huil en tyres brand en plekke beskadig as jy nie jou sin gekry nie. Jy kry 'n kans en dit is alles met die kruisie wat jy natuurlik op stemdag trek. Baie belangrik. Dan natuurlik iets wat my briesend maak in my hart is hierdie befondsing van die halal produkte. Ons wat ons verbruikers, ons Christene gaan winkels toe en ons koop by allerhande malls en by enige plek gaan koop ons groceries, ons gaan koop ons kos en op daai kos word daar persentasie geld gegee op halal produkte vir die finansiering van halal en van die moslim geloof. En ek wil vandag vir jou sê, my liewe broer en suster, dit is tyd dat ons opstaan vir ons God. Ons kan nie hierdie goed praat nie, ons kan nie op hulle wag vat hulle daai fonds, hulle vat daai geld en hulle bou nog meer afgodstempels binne ons land. En ons weet daar is net een God en hierdie land is boos, ons kan nie vrug en seën oor hierdie land wil hê terwyl ons hierdie dinge ondersteun en 'n blinde oog gooi daarvoor. Ons moet stem vir die regte besluite, kyk waarvoor jou party staan of hulle staan vir die ondersteuning van hierdie halal produkte en wat van daai persentasie van daai geld oorgelewer word aan die gelowe wat tempels en goed, valse gelowe wat tempels en goed in ons land bou. My liewe broer en suster, as jy jouself 'n Christen noem, jy kan nie jou kop wegdraai nie. Ons kan nie emmer oor ons kop trek nie. Dit is tyd dat ons die regte besluite maak. Baie belangrik. Dan iets wat elke liewe party na in die hart druk. En dit is die werkloosheid in ons land. My liewe broer en suster, elke week ry ek verby 'n vierrigting stopstraat hier in Centurion en dan staan hordes mans en vrouens langs die pad wat hulle nie werk kan kry nie. Weet jy wat doen daai mense? Vanaand as hy by die huis kom en hy kyk sy vrou of sy kyk haar man in die oë en hulle kinders en hulle het nie geld om te eet nie. Wat gaan hulle doen, my liewe broer en suster, as hulle die Here Jesus Christus nie ken nie, as hulle nie Christene is nie? Hulle gaan steel. En dit is op die einde van die dag soos 'n domino effek dit is op ons almal, dit raak ons almal aan, wit, bruin en swart. Nou ek wil vandag vir sê die party waarvoor jy kan stem, jy sal nooit in jou hele lewe vrug en seën oor 'n party hê wat allerhande gode, wat die hemelse God met aardse gode wil gelykstel nie, wat allerhande moorde soos aborsies en al hierdie goedkeur. Jy sal nooit vrug en seën oor jou land hê nie, nooit sal jy vrug en seën oor jou land hê nie. En ek wil vandag vir jou sê, op wie vertrou julle? Gaan kyk na die party, op wie vertrou hulle vir deurbraak in ons land? Op God, op unies, op regering of op mense?
My liewe broer en sister, die Here kan hierdie land binnen sekondes omdraai, soos hy vir Paulus in Handelinge binnen sekondes verander tot voordeel van sy koninkryk. So kan die Here vir elke liewe siel in hierdie land haar uitkoms gee, maar ons moet regstem en ons moet die Here deel maak van die kruisie wat ons trek, ons moet die regte besluite gaan maak. En wie stel jy jou geloof en vertroue in? Unies? In die regering? Of in mense? Of stel jy jou vertroue in God om deurbraak te lewer in ons land wat werkloosheid aanbetref? En ons weet, as ons ons ligte laat skyn en ons stap voor, ons is nie skaam om onsself Christene te noem nie, en ons maak God die center, die centerpunt, die fondament van ons land, sal nie een van ons terugkyk nie, definitief nie. So dink baie, baie mooi vir wie jy stem as jy jou keuse van party maak, dis baie, baie belangrik. Dan natuurlik as ons kyk na die korrupsie, die diefstal en bedrog in ons land. My liewe broer en sister, ek hoef julle niks te vertel nie, ek glo en vertrou dat almal kan het sien, jare en jare word daar allerhande beloftes gemaak, en weet jy wat, weet jy wie betaal die prys van korrupsie, bedrog en diefstal? Die arme mense, hulle sit precies waar hulle gesit het 25 jaar terug, omdat ander mense, hierdie land het genoeg geld, hierdie land het genoeg ondersteuning, maar dit word misbruik en dit word valslik gebruik en uitgestuur en daar sit 'n hele paar mense wat hulle self betrokke maak by korrupsie, diefstal en bedrog en dit gaan oor die party wat jy stem, gaan jy weer vir hulle stem wat net worry oor hulle eie sakke, wat in rykdom lewe en weelde en nie worry oor die arme mense, wit, bruin en swart nie, of gaan jy stem vir 'n party wat opstaan en wie hom ook al beskuldig maak aan diefstal, bedrog en korrupsie, dat hulle hard en duidelik sal optree met die gesag van die land. Dis baie, baie belangrik. My liewe broer en sister, ons land is geestelik baie, baie siek. Mense is so skelm hier buite. Mense is skelm, hulle is korrup en diefstal en hulle is besig met bedrog en allerhande geldwassery, allerhande slim planne hier buite. Ek sê vandag vir julle, God sien alles raak, daar sal nooit vrug en seën wees oor jou lewe, terwyl jy vat wat nie aan jou behoort nie, wat jy vat waarvoor jy nie toestemming het nie. Die Here sien al hierdie type dinge raak en natuurlik sal jy die prys ook daarvoor betaal, baie, baie belangrik. Dan baie belangrik, hoe gaan hierdie party waarvoor jy stem? Hoe gaat hulle optree teen moord, verkrachting en genade dood? Dit is baie, baie belangrik. Maak 'n nota daarvan. Jy moet kyk wat daai party voor staan. Geweld, haat en misdaad. Wat is hulle plan vir hierdie land? Verstaan jy, ons sit met 'n weermag. Bring die mense in. Kry nog mense. Stel mense aan wat hierdie geweld, haat en misdaad sal aanraak in ons land. Want dit maak dit vir ons allemaal ondraaglik. En dit raak, dit het baie, baie groot invloed op ons landse ekonomie en op mense se emosies, op hulle gemoedstoestand en elkeen word geraak deur geweld en misdaad en ja, ons vertrou dat maak die regte besluit en dat ons die Here sal deel maak in hierdie besluit voor ons kruisie maak. Dan natuurlik jou wapens, wat word gesê oor wapens, selfverdediging en natuurlik baie belangrik grensbeheer. Waarvoor staan hulle natuurlik wat dit aan betref en dan natuurlik etol en brandstofheffings. My liewe broer en suster, hier is baie van ons wat ongelooflik baie betaal aan belastings en dit voel of 'n mens gemelk en gemelk word en hoe meer ander mense steel en korrup is, hoe meer word het van die verbruiker afgehaal en het gevat en ons sal moet opstaan, ons sal die regte party, jy sal moet vir die regte party gaan stem, die Here deel maak van hierdie keuse. Jy kan nie oor 'n maand of twee of oor 'n jaar met 'n boks langs die pad gaan staan en alles brand en vernietig en beskadig, omdat jy nie jou sin gekry het nie, omdat jy soos 'n dwaas gaan stem het en melk drink in jou geloof en nie vleis eet in jou geloof nie. Dit is baie, baie belangrik dat ons Christene sal reg staan om Angus sê 80% van hierdie land is Christene, maar nie almal is komitee en is absoluut belangrik. Ons sal moet die regte keuse maak, die besluit maak voor ons instap in ons kruisie trek, baie belangrik. Hierdie land, een land vir almal in Suid-Afrika en hierdie land kan werk, een land vir almal van ons, wit, bruin en swart of die Afrikaans, Engels of Sotho praat of Zulu, hierdie land kan werk vir almal, hy kan werk as daar respek vir elke volk en nasie se taal, kultuur en godsdienst is. Dit is baie, baie belangrik. So gaan stemreg, sorg dat jy die regte party binnen die parlement sit en moenie worry oor hoeveel is swart mense, hoeveel is bruin mense, hoeveel mense is wit mense, dit gaan oor hoeveel mense is Christene, want as die 80% Christene in hierdie land is, beteken het ons is saam deel van die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, by God gaan het nie oor kleen, het gaan oor die gees
wat binne persoon is, baie, baie belangrik. Ons sal moet regstem, baie, baie belangrik. Dan, iets wat baie naby aan my hart druk, baie, baie belangrik, is iets baie, baie politieke partye en instansies wat staan vir selfbeskikking. My liewe broer en suster, luister mooi wat ek vandag vir sê. Hulle staan vir selfbeskikking. Hulle wil daar een kant vir hulle stuk grond kry en hulle wil apart van die res van Suid-Afrika lewe. En luister mooi wat ek vandag vir julle sê. Jesus het nie gaan mure bou om hom nie. Ek sê dit weer. Jy sal dit nie in die Bybel kry nie. Jesus het nie gaan mure om hom bou nie, nê? Jesus het dan juist gekom vir die siekes en vir die sondaars. Verstaan jy wat ek probeer vir julle sê? Selfbeskikking is glad nie skriftuurlik nie. Ek gaan dit ook nou vir julle staaf en bevestig uit God se woord uit. Selfbeskikking is nie skriftuurlik nie. As ons kyk na die woord, hoe die eindtye sal lyk, wanneer die trompet blaas en Jesus Christus afkom, sê die woord in Matteus 13 vers 24 tot 26. Luister mooi wat die woord hier vir ons almal leer. Dis hoe dit sal lyk in daai tyd. Luister mooi. Hy het nog 'n gelykenis aan hulle voorgehou en gesê, die koninkryk van die hemel kan vergelyk word met 'n man wat goeie saad op sy land gesaai het. Een nag toe die mense slaap, het sy vyand gekom en onkruid tussen die koring gesaai en verdwyn. Toe die groen koring opskiet en in die aard begin kom, het die onkruid ook sigbaar geword. Die slawe van die boer kom sê toe vir hom, meneer, het u nie goeie saad op hierdie land gesaai nie? Waar kom die onkruid dan vandaan? Hy antwoord hulle, dit is die vyand se werk. Die slawe sê toe vir hom, wil jy hê ons moet dit gaan uittrek? Nee, sê hy, as julle die onkruid nou by mekaar maak, sal julle die koring saam uittrek. Luister mooi wat sê die woord hier, so ver 30. Laat al twee saam groei tot met die oes. In die oestyd sal ek vir die wat oes sê, maak eers die onkruid by mekaar en bind dit in bonnels om dit te verbrand. Maar bring die koring na my skuur toe. Jy sien my liewe broer en suster, hier sê die Here hart en duidelik, dat goddeloses tussen die Christelikes, goddeloses tussen ons sal groei, slegte mense sal tussen die goeie mense wees, maar dit is tog ons werk om uit te reik, die lig te laat skyn en mense te vertel van die koninkryk van God en natuurlik aan die Here te kan luister, sy stem te kan gehoorsaam en uitreik aan hierdie mense, want elke siel is vir God natuurlik baie, baie belangrik. Nog 'n belangrike skrifie wat die Here vir my gegee het om met julle te deel, Matteus 13 vers 41 tot 43, luister na die woord van die Here. Die seun van die mens sal sy engele stuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in die brandende oond gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle vader skitter soos die son. Wie oor het, moet luister. Jy sien my liewe broer en suster, as daai trompet blaas, stuur die Here sy engele uit na die windrigtings toe noord, oos, suid, wes. Verstaan jy? En die Here maak almal by mekaar, daar sal die kaf van die koning geskei word. Verstaan jy? En dis hoekom die land behoort aan God. Die Here het hierdie land geskape en ons almal is deel van hierdie land. En op die einde van die dag vat misdaad uit hierdie land uit, vat allerhande BEE en regstellende aksies en allerhande onvergewensgesindheid en haat uit hierdie land. Vat net misdaad uit hierdie land uit, dan is hierdie land 'n fantastiese land en almal respek en trots op die werk wat hulle doen. Dan gaan jy aan 'n totaal en alle ander land sien. En dis hoekom dit so belangrik is dat ons die regte party, die regte regering sal kry, want as jou regering nie respek het vir God nie, hoe moet jy respek hê? En hulle is natuurlik die gesag wat boei gestel het, as hulle in goddeloosheid lewe, geen respek het vir die woord van God nie, gaan jy dit definitief voel natuurlik in jou eie lewe, of jy nou wit, bruin of swart is. Ek wil vandag vir jou sê, luister baie mooi wat die Here op my hart kom lê het. Waak teen valse politieke leiers wat haat, wraak, onvergewensgesindheid en leens oor Suid-Afrika uitspreek. My liewe broer en suster, is baie, baie belangrik. Leiers wat Suid-Afrika wil verdeel tot voordeel van hulle self en wat ander leiers en ander partye openlik sleg sê en beskinder, vervloek en beledig voor mense hier buite. My liewe broer en suster, dit is glad nie 'n vrug van die Heilige Gees nie. Dit is wat ek noem wolf in skaapklere. Die woord waarsku ons hart en duidelik
teenoor hierdie bose optrede manifestasies van Satan. Die woord sê, hy kom soos 'n dief in die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brullende op soek na iemand om te verslind, om te verskeer. My liewe broer en suster, wees waaksaam, wees opreg soos duwe en versigtig soos slange. Die Here gee vir my Matteus 23 vers 8, dat ek net seker maak hierso, Matteus 23 vers 8 tot 12, luister na die woord, luister na die waarskuwing wat God vir ieder en elk van ons gee, of jy wit, bruin of swart is, as ons onsself Christene noem, dan die Bybel 'n impak op jou lewe, op my lewe. Luister mooi die waarskuwing wat die Here vir ons gee, Matteus 23 8 tot 12, luister mooi, maar julle moet julle nie rabbi laat noem nie, net een is julle leermeester en julle is almal broers. Moet niemand hier op aarde as vader aanspreek nie, want een is julle vader, die vader in die hemel. Luister mooi, vers 10, julle moet julle nie leiers laat noem nie, want een is julle leier, die Christus. Maar die grootste onder julle moet bereid wees om die ander te kan dien. Wie hoogmoedig is, sal verneder word, en wie nederig is, sal verhoog word. Ons weet, Spreuke 6 sê die Here hard en duidelik, dat hy haat hoogmoedigheid. My liewe broer en suster, daar is een middelaar tussen jou en God, en sy naam is Jesus Christus. Baie, baie belangrik, baie, baie belangrik, dat jy God sal deel maak van jou besluite, dit wat jy sê, dit wat jy doen, die besluite wat jy maak, dat jy God sal deel maak van jou besluite, baie, baie belangrik. Ek wil vandag vir jou sê, luister mooi, vir elke persoon, of jy wit, bruin of swart is, luister na die woord van die Here. Hou op om alles sleg te sê en te vervloek. Ek sê dit weer, hou op om alles en almal sleg te sê en te vervloek. Spreuke 18:21 sê die Here vir jou, dat lewe en dood is in die mag van die tong. Daar's krag in jou woorde. Dit wat jy kan dood oor 'n land uitspreek, jy kan lewe oor 'n land uitspreek. Jy kan jou kind seën, jy kan hom vervloek. Jy het baie, baie krag in jou woorde. Jy kan jou regering vervloek, jy kan jou leierskap vervloek. Jy kan jou bevolkingsgroep vervloek. Pas op, die krag van die tong, dit waar die Here ons waarsku. In Matteus 12:36-37 sê die Here, dat vir elke ligsinnige woord, gaan jy moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Deur jou eie woorde, sal jy vrygespreek of veroordeel word. My liewe broer en suster, deur jou eie woorde, sal jy vrygespreek of veroordeel word. My liewe broer en suster, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Ek pleit vandag by julle, om rustig te raak, kalm te raak, en te begin lewe uitspreek. Ons God is nie klein nie, hy is massief, hy is almagtig. Stap het by jou huis uit, en kyk op, en sien hoe massief is die hemel daar bo. Ry af see toe, ry af kus toe, gaan kyk na die see, gaan kyk hoe almagtig is God. Gaan op Google, kyk hoe groot is die aarde wat God geskaap het. Weet julle wat, dit het hy alles gedoen in 6 dae. In 6 dae het hy dit gedoen, my liewe broer en suster. Want dit is tyd dat ons begin respek hê vir wat ons God geskaap het. Satan wil hê, ons moet mekaar sleg sê, uitlag, bespot en vervloek, want dan speel jy 100% in sy kraal en op die einde van die dag, jou ware vijand is Efesiërs 6:12, ons vijand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Ek wil vandag vir julle sê, soek die stem van die Here op, dan sal jy nie vrees of bang wees nie, jy sal lekker slaap, want God is in beheer van jou lewe. Ek lees 'n paar skrifte wat die Here op my hart gelê het, om dit wat ek nou gesê het, te staaf en te bevestig. Die eerste skrifte wat die Here vir my gee, is Psalms 125:3, Daar staan die woord, oor die grondgebied van 'n regverdige sal 'n goddelose nie die mag kry nie, sodat die regverdige nie in misdaad verval nie. My liewe broer en suster, die woord praat hard en duidelik, God sal nooit teen sy eie woord in opstand kom nie. Nog 'n skrif wat die Here my gee, Psalm 146:3-4, hoor na die woord van die Here, moenie op magtiges vertrou nie, nie op mense nie, hy kan jou nie red nie, sy asem verlaat hom, hy word weer grond en sy planne is daarmee heen. So God wil hê, jy moet net op hom vertrou en op hom alleen. Sagaria 2:5 sê die Here, dat hy is self die muur van vuur, om Jerusalem, en vra vir jy, dat hy self die muur van vuur, om jou perseel, om jou huis sal wees. Psalm 91 sê die Here, hy gee ons toestemming om te vra vir engele, hy sal engele uitstuur, om ons te beskerm, baie, baie belangrik.
Dan nog een skrif wat die Here my gee, Spreuke 3 vers 25 tot 26. Hoor die woord van die Here, moenie bang wees dat 'n ramp jou skielik sal oorval, dat die storm wat vir slegte mense bedoel is jou sal tref nie, want die Here sal jou beskerm. Hy sal sorg dat jy nie in 'n struik beland nie. My liewe broer en suster, God is nie God wat teen sy eie woord in opstand sal kom nie. Hoor hierdie kragtige skrif, Spreuke 19:23. Luister die woord van die Here. Wie die Here dien, sy lewe is veilig, so 'n mens slaap rustig, geen ramp, geen misdaad sal hom tref nie. My liewe broer en suster, daai woord praat hart en duidelik. Nog 'n skrifgie wat die Here my gee, Psalm 121 vers 3 tot 8. Sê die woord van die Here, dat sy staaf en bevestig die Here, hy beskerm jou, hy sal nie toelaat dat jy struikel nie, hy wat jou beskerm, slaap nooit nie, waarlik die beskermer van Israel sluimer nie in nie, en hy slaap nie, die Here beskerm jou, die Here bewaar jou van alle gevare, bedag sal die son jou nie steek, en s'nags sal die maan jou nie kwaad aandoen nie, die Here sal jou beskerm teen alle gevaar, jou lewe sal hy beskerm, hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd, my liewe broer en suster, ons mense word verkrag, bespeel, vermoor, wit, bruin en swart in hierdie land, maar niemand van ons vra hoekom dit met ons gebeur nie, met alles is daar 'n doel en 'n rede, God sal nooit teen sy eie woord in opstand kom, ons sal moet terugbeweeg tekenbord toe, self ondersoek gaan doen, en nader aan die Here kom, terug op sy vlak kom, vir alles is daar 'n doel en 'n rede, hier sê die Here nog geskryf wat die Here vir my gee, Spreuke 26:2, soos voeltjies wat verby vlieg, en nie gaan sit nie, so gaan 'n vervloeking by jou verby, as jy dit nie verdien nie, so die Bybel praat hard en duidelik, my broer en suster, en ons sal moet regtig terugbeweeg na God se vlak toe. Ek wil vandag vir julle vra, doen jouself 'n guns, en gaan lees die volgende skrifte, na afloop van hierdie leerstelling, maak 'n nota daarvan, lees hierdie skrifte, gaan lees hierdie twee skrifte, wanneer ons klaar is met hierdie leerstelling, maak 'n nota van wanneer seën God te land, en wanneer vervloek God te land, dan gaan kyk jy na dit wat die Here in daai woord sê, Levitikus 26, en Deuteronomium 28, daai twee boeke, Levitikus 26, Deuteronomium 28, dan gaan kyk jy, sit daai, dit wat die Here daar sê, wanneer seën hy land, wanneer vervloek hy land, sit dit op ons heilige land neer, en jy sal sien hoekom alles gaan, soos dit gaan, vir alles is daar 'n doel en 'n rede, my liewe broer en suster. Ek wil vandag vir julle sê, baie belangrik, dat ons huidige president van ons land en sy regering, sy kabinet hard en duidelik gewaarsku is op die Eats Time byeenkoms in Pretoria op die 27ste Oktober 2018. Die skrifwoord wat die Here vir hom Angus daai tyd gegee het of daai dag gegee het vir waarskuwing vir ons huidige presidente vir die regering was 2 Kronieke 15 vers 1 en 2. Ek lees dit vir julle. Luister mooi na die woord van die Here. Die gees van God het oor Asaria, seun van Oded, gekom. Hy het Asa tegemoet gegaan en vir hom gesê, luister na my, Asa en alle manne van Juda en Benjamin. As julle by die Here is, sal hy by julle wees. As julle na hom vra, sal hy hom deur julle laat vind. Maar as julle hom verlaat, sal hy julle ook verlaat. My liewe broer en suster, daai skrif praat hard en duidelik en nooit ooit kan hulle omdraai en sê, my Here, ons is nie gewaarsku nie. Nooit ooit kan hulle omdraai en wonder wat het gebeur nie. Hulle het 'n keuse gehad en of hulle daai keuse gaan uitoefen het en gaan luister het wat die waarskuwing wat na hulle toe gekom het, is natuurlik 'n saak tussen hulle en die Here en ons vertrou dat die Here, hy is 'n regverdige regter en die oordeel straf en vergelding kom natuurlik hom toe, kom nie my toe nie, kom nie Satan toe nie, kom nog minder jou toe nie, daar kom geen mens toe nie, al die oordeel straf en vergelding kom natuurlik die Here toe. My liewe broer en suster, ons God is 'n God van orde, van reëls, van wette en van gehoorsaamheid. Jy kan nooit in jou hele lewe, kan jy die hemelse God wil gelykstel met wêreldse gode nie, nooit ooit nie, jy sal tot 'n val kom, olie en water meng nie, en yster en klei meng ook nie, ek wil graag hierdie skrif lees, omdat dit van toepassing is op die party wat jy voor gaan stem, dat jy die regte party sal voor gaan stem, ek lees vir julle skrif wat die Here op my hart sterk gedruk het, en dit is 2 Korintiërs 6 vers 14 tot 18, 2 Korintiërs 6 vers 14 tot 18, ek lees vir julle, luister mooi, moet nie met ongelowiges in dieselfde juk trek nie. Hoe kan daar vernootskap wees tussen reg en onreg? Hoe kan daar gemeenskap wees tussen lig en duisternis? Hoe kan daar eenstemmigheid wees tussen Christus en Belial?
Hoe kan een gelovige diezelfde belangen hee as een ongelovige? Hoe kan een ooreenkomst tot stand kom tussen die tempel van God en afgode? Ons is immers die tempel van die levende God. Dit is soos God gesê het, ek sal onder hulle woon en wandel, en ek sal hulle God wees, en hulle sal my volk wees. Vers 17, daarom, gaan van hulle af weg, en sonder julle af, sê die Here, en moenie wat onrein is, aanraak nie, dan sal ek julle aanneem, en ek sal vir julle 'n vader wees, en julle sal vir my seuns en dogters wees, sê die Here die Almagtige. My liewe broer en suster, hierdie skrif het absoluut niks met velkleur te doen nie. Hierdie skrif het te doen met hemelse mense en goddelose wereldse mense. Verstaan my punt baie, baie mooi. Dit gaan oor goed en sleg, lig en duisternis, teenoor Satan en God. Dit gaan oor die boosheid wat binne 'n persoon is. Verstaan jy, is God daar of is Satan daar? Verstaan jy, in die woord sê hy waarskie, die Here waarskie ons. Jy is of koud of jy is warm, jy kan nie in die middel wees, want dan gaan ek jou uit my mond uit spoeg. Openbaring 3 vers 15 en 16. En ongelukkig, Party mense dink God is hulle chommie, en ek wil vandag vir julle sê, as jy wil hemel toe gaan, moet jy die Bybel onvoorwaardelik kan gehoorsaam. Jy moet die Bybel in praktyk op jou lewe kan neersit en dit uitleef na buite toe. Maak die lampe vol, laat julle ligte skyn, hou op 'n emmer oor jou kop trek. As direkte verteenwoordiger van God se koninkryk, moet jy 'n voorbeeld vir ander kan stel. Hou op dobbel met jou plek hemel toe. Die tyd is nou, kom terug op God se vlak. Dit is natuurlik die raad wat op my hart gedruk is vir ieder en elk wat dink God is hulle speelmaat en wat compromise aan God se woord en die woord probeer swaai en draai by hulle behoeftes in te pas. Help die armes, die weduwees, die weeskinders en alles en al ons ou mense. Dit is vir die Here belangrik dat ons, jy sal altyd vrug en seën hê as jy na weduwees en armes en weeskinders en ou mense omsien. Kry weer trots en respek vir die werk wat julle doen en vir julle land en vir julle medemens. Gehoorsaam en respekteer ons land se wette, reëls en gee die keiser wat hom toekom. Dis vir God belangrik dat ons, wie ook al die regering is, wie ook al gewen het, dat ons hulle sal respekteer of het ons goedkeuring wegdra of nie, dat ons respek sal hê en eerder bid vir hulle as om alles sleg te sê, bespottend te vervloek. Baie, baie belangrik. Bid vir mekaar en bid vir ons land. Daar sê die Here dit weer, wat die Here op my hart gedruk het. Wees soos Jesus, was voete, wees nederig en sagmoedig. As jy wil eerste staan in God se koninkryk, moet jy bereid wees om ander te kan dien. Baie belangrik, hier druk die Here dit sterk op my hart, bekeer. Bekeer elke liewe persoon, wit, bruin en swart in hierdie land, of jy Afrikaans, Engels, Zulu of Sotho praat. Bekeer, erken, bely en distansieer van al die sondes in jou lewe. Jy sien my liewe broer en suster, daar waar jy bekeer, dis waar jy sonde belynis gaan doen. 1 Johannes 1 vers 9 sê die Here dat dit wat jy met jou mond bely, God is getrou en verdig. Hy sal jou vergewe vir jou sonde as jy skoon was van al jou ongeregtigheid. Hoekom? Want hy is 'n opregte God. Maar daar waar jy gaan vir bevryding en met sonde belynis werk ons in vlees. Maar met bevryding werk ons in siel en gees. En dis hoekom bevryding so belangrik is vir elke liewe Christen kind van God hier buite. Of jy wit, pien, pers of swart is. Dis belangrik, dis baie, baie belangrik vir die Here. Dat jy sal terugdraai na die Here. En verlossing en bevryding in siel, gees en vlees. In elke afdeling van jou lewe sal ontvang. Dis vir God baie, baie belangrik. As ons nie gaan terugdraai na die Here toe nie, my liewe broer en suster, gaan alles nog slegter gaan. Elkeen van ons sal moet teruggaan tekenbord. Ons sal moet self ondersoek gaan doen. Sonder die Here is ons gedoem om tot te val te kom. Hart en hy, sonder die teenwoordigheid van die Here verder in ons land en in ons lewens, is ons gedoem om tot te val te kom. Ons grootste probleem heidaglik lê binne ons kerke. Dit klink snaaks, ek is nie afgunstig nie, ek probeer ook nie verdeeldheid saai nie, maar die grootste probleem lê binne ons kerke, onder wit, bruin en swart. Hoekom? Want daar word 'n halwe waarheid binne ons kerk verkondig. Alle probleme in ons land en in ons mense, die sonnige natuur en die mensdom, word onder die vaandel van liefde, genade, menseregte onder die mat ingevee. God, dit dra glad die God se goedkeuring weg nie. Ons moet die egte suiwer evangelie van Jesus Christus verkondig waar sonde by die naam genoem sal word en laat mense van die duisternis tot die lig verlos en bevry sal word. Dis baie, baie, baie belangrik. Baie van ons land se mense immigreer. Hulle pak op omdat daar volgens hulle nie meer hoop
vir Suid-Afrika is nie. Maar ek stem nie saam met hulle nie, my liewe broer en suster. God gaan vir ons uitkoms gee. En hoekom sê ek so? Omdat ek staan op die woord van God. God se woord sê, hy sal ons nooit los, ons nooit verlaat nie. Hebreër 13:5. Die Here het vir Abraham gesê, al is daar net 10 regverdiges binne 'n dorp of 'n stad, sal hy daai dorp of stad nie verwoes vernietig nie. My liewe broer en suster, die woord, die Here praat hart en duidelik in Numeri 23 vers 19, hoor die woord van die Here hart en duidelik. Hoor die woord van die Here, Numeri 23 vers 19, luister mooi. God is nie 'n mens dat hy sou lieg nie, 'n mens dat hy van gedagte sou verander nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie, iets beloof en dit nie uitvoer nie. My liewe broer en suster, die son het vanoggend opgekom en vanaand sak hy. Môreoggend as jy opstaan, sal jy sien die son is weer op. Elke keer is dit so hard reën, baie kere sien ons die reënboog. Daai reënboog kom van die dag af van die sonvloed met Noag wat die Here 'n verbond ingestel het met hom. My liewe broer en suster, God is nie 'n mens wat hy sal lieg nie. En ek staan op die egte suiwer evangelie van Jesus Christus. My liewe broer en suster, ons is Christen kinders van God. En hoor die woord van die Here, kyk hoe het ons Christene by mekaar gekom by die Eats Time in Bloemfontein. Kyk hoe het ons by mekaar kom by Eats Time Kaapstad. Kyk hoe het ons by mekaar kom by Eats Time Pretoria. My liewe broer suster, kyk hoe het ons mense by mekaar gekom by die Mighty Men saamtrekke. Hoe het ons vrouens by mekaar gekom by vrouekonferensies. Kyk hoe kom ons mense by selgroepe by mekaar. Kyk hoe kom ons by die verskillende kerkinstansies by mekaar. Kyk hoe kom ons op paviljoene by mekaar. My liewe broer en suster, God slaap nie. My liewe broer en suster, hy slaap nie. Elke gebed dra krag. Die woord sê God verhoor die gebed van 'n sondaar. Die God verhoor die gebed van 'n regverdige. En weet julle hoe lyk die hart van God? Weet julle hoe lyk die hart van God? Jy sal dit sien in 2 Petrus 3:9 sê die Here dat hy stel nie sy beloftes uit nie. Hy wil graag hê dat elke liewe persoon bekeer en dat niemand verlore gaan nie. Dit is die God wat ons aanbid en dien en hy sal ons nooit los. Hy sal ons nooit verlaat nie. My liewe broer suster, ek wil van hierdie geleentheid gebruik maak om ook nou te bid. Om ook nou te bid vir ons leierskap en vir ons land. En ek vra vir julle om saam met my te bid en ons vertrou die Here dat sy perfekte wil ook in hierdie saak sal geskied. In Jesus Christus se kosbare naam, kom ons maak oor toe, ons bid vir ons leierskap in hierdie land. Vader, ek kom vanoggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ek loof eer en prys U wonderlike naam. En almagtige God, hemelse koning, ons wil vandag vir ons president bid, meneer Cyril Ramaphosa. Ek bid vir hom. En ek bid vanoggend vir sy regering, vir sy kabinet. Vader, die Bybel leer ons in die woord, ons moet bid vir ons regering, ons moet bid vir ons leierskap en dis wat ek doen vandag, Here. Ek bid vandag en ek pleit by U vir vergifnis, vir genade, vir daar waar hulle ook foute maak. Maar Here, terwyl ek besig is, roep ek vandag na U om hulp. Here, U sien elke vorm van korrupsie in hierdie land raak. Elke vorm van ongeregtigheid sien U in hierdie land raak. Here, U sien al hierdie verdrukking in hierdie land sien U raak. Here almagtige God, U sien al hierdie geweld, haat en misdaad in ons land sien U raak. Ek pleit by U dat U sal intree, dat U geregtigheid sal het geskied. My gebed vandag is dat U perfekte wil oor Suid-Afrika sal geskied. Nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, nie mense se wil nie, Here, ook nie leierskap se wil nie, maar dat U perfekte wil in Suid-Afrika sal geskied. In Jesus Christus se kosbare naam, Here, ek bid tot U en ek pleit by U dat U vir ons 'n godsvreesende leier sal stuur. 'n Leier, Here, wat 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir U sal hê, wat hierdie land sal lei en regeer volgens die riglyne en bepalinge van U woord. Ek bid, Vader, vir 'n godsvreesende regering. Ja, Here, vir mense is dit onmoontlik. Vir U, Here, is absoluut niks onmoontlik en ek bid dat alles volgens U perfekte wil en tyd in plek sal val. In Jesus Christus se kosbare naam. Vader, ek bid ook vandag vir al die ander politieke leiers in ons land. Here, ek bid vanoggend vir elke liewe politieke leier, wit, bruin of swart in hierdie land.
Ek bid vir al hulle navolger wat reg in eie hande wil neem, wat kwaad vir kwaad wil vergeld. Mense wat hoogmoedig is, mense wat dink hulle self God hier buite. Mense wat besluite maak, Vader, sonder om u deel te maak van daai besluite. Here, ek pleit vandag by u vir vergifnis, vir genade vir ieder en elk van hulle. Ek bid vir hulle siele. Here, die woord sê alles wat ek vra in die naam van Jesus sal ek van my hemelse Vader ontvang. En ek pleit vandag in Jesus Christus se kosbare naam bid ek, Here, dat u deur die krag van die Heilige Gees, engele sal uitstuur, wat saad in hulle harte sal plaas, wat sal wortel skiet en vrug dra in hulle lewe, dat u hulle sal ontvanklik maak, dat u hulle sal oortuig, om te bekeer tot Jesus Christus, en dit te bewys, met dade wat by hulle bekering pas, Here ek bid het alles in Jesus Christus se kostbare naam, Here u sien, hoe misbruik Satan, mense as vestings om al sy vuil werk in Suid-Afrika te doen, Here, u sien hoe manifesteer Satan deur goddelose mense wat ons aangeval word in ons taal, ons kultuur, ons godsdienst, ons hospitale, ons skole. Here, u sien hoe word ons verdruk in elke afdeling van ons lewe. Here, u sien hoe manifesteer Satan deur goddelose mense wat alles verbrand, beskadig en vernietig word. U sien al hierdie geweld, haat en misdaad op die mensdom binne Suid-Afrika. Here, ek pleit vandag by u. Here, u sien hoe Satan deur goddelose mense manifesteer wat hulle ook nou grond en eiendom wil kom vat, Here, sonder om daarvoor te betaal. Here, U is nie God van ongeregtigheid nie. Here, U is nie God van diefstal nie. U is 'n regverdige God. Maar Here, die Bybel leer my, U is die eerste, die laaste, die begin en die einde, die Alfa die Omega, die leeu van Juda. Here, U was nog altyd daar gewees, U was nog altyd in Suid-Afrika gewees. En Here, U weet van alle ongeregtigheid wat binne hierdie land plaasgevind het. Ek pleit vandag by U, ek bid een woord oor Suid-Afrika, een woord, en dis geregtigheid. Here, ek bid dat u perfekte wil in Suid-Afrika sal geskied, nie koortse wil nie, nie satanse wil nie, nie mense se wil nie, nie leierskapse wil nie, Here. Laat u perfekte, perfekte wil in hierdie land sal geskied, in Jesus Christus se kosbare naam. Ek bid ook, Here, en ek sluit af, wat ek vir u bid en vir u vra, Here, as dit u wil is, dat u 'n gees van verwarring oor Suid-Afrika sal bring, Here, soos met die bou van die toring van Babel, waar daai mense mekaar nie kon verstaan het nie, hulle het uit mekaar het gespat, Here, hulle kon hulle werk nie klaar maak nie. Here, so bid ek en ek vra vandag, Here, net as dit u wil is, almagtige God, dat u 'n gees van verwarring oor Suid-Afrika sal bring en sal stuur oor al die goddeloses van Suid-Afrika, dat hulle mekaar nie sal verstaan nie, Here, dat hulle uit mekaar uit sal spat, en dat Satan se slimse, bose, perverse aanvalle oor hierdie land in Suid-Afrika, nie net tot 'n val sal kom, Here, maar totaal en al, verdryf en tot 'n val sal kom, in Jesus Christus se kostbare naam, die naam bo alle name, Koning Jesus Christus, natuurlik daardeur verheerlik sal word, Here, alles volgens u perfekte wil en tyd natuurlik, in Jesus Christus se kostbare naam, Here, die woord leer ons, ons is in 'n wedloop, en die woord leer ons, ons is oor almal oorwinnaars in die Here Jesus Christus, maar tyd is in u hande, Here, ek pleit by u vir vergifnis, vir genade, vir barmhartigheid, vir tweede kanse, vir elke siel, elke mens wat u geskaap het, wit, bruin en swart, man, vrou of kind, in hierdie land, in hierdie wêreld, wees ons genadig, Here, ons is swakkelinge, ons is sondaars, en ons weet hoe Satan ons blind en doof maak, dat ons die egte suiwer evangelie in Jesus Christus nie kan raak sien, Here. U sien hoe manifesteer Satan deur vestings hier buite en ek pleit vandag by u dat elke persoon wat u aanbid en dien, wit, bruin en swart, man, vrou of kind, wat u as verlosser en saligmaker, as koning van hulle lewens aanbid, pleit ek by u dat u ons sal saamtrek, dat ons as 'n eenheid sal verenig, wit, bruin en swart, op ons knieë sal sak en in gees sal roep na u. Die Heilige Gees om hierdie bose slinkse perverse geestelike aanvalle van Satan oor ons land en oor ons mensheid uit Afrika nie net te verdryf nie, maar dat die Heilige Gees daai boosheid totaal en al tot 'n val sal bring in Jesus Christus se kosbare naam. Selfs daar waar Satan mense misbruik as vestings om al sy vuil werk in hierdie land te doen, is my gebed vandag dat ons almal sal saam bid, elke Christen, wit, bruin, swart, man, vrou of kind in hierdie land en in hierdie wêreld, dat ons sal bid, Heer, dat hierdie harte van klip uit mense se liggaam uit sal ruk en vir hulle harte van vleis, van liefde en omgee sal gee, dat hulle verdraagsaam sal wees. Goedhartig, Here, en geduld sal hê met mekaar. Ons bid, Here, hierdie land is so liefdeloos.
Ons bid, Here, die mense, die woord waarsku ons, hulle sal die uiterlike skyn van godsdienst hê, maar die krag van God sal hulle nie ken nie. Ek pleit vandag by U, Here, die woord sê, alle wat ek vra in die naam van Jesus, sal ek van my hemelse Vader ontvang. Ek pleit vandag by U vir vergifnis, vir genade, vir barmhartigheid, vir tweede kans in ieder en elk van ons se lewe. Vergewe ons, Here. Vergewe almal wat so in goddeloosheid, onheiligheid vasgevang, vergewe hulle, Here. Wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Jesus het klaar vir Satan en sy bose koninkryk oorwin. Aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring. Die genade is daar, die hand van Jesus Christus is vir almal daar, die bloed van die lam is vir almal daar, wat in hom glo. Ons eer U vandag, dankie Heer vir die voorreg om saam te bid, en ek bid ook, dat U die harte ontvanklik sal maak, mense sal oortuig, daar waar hulle stap, Here, om te gaan stem, dat hulle self ondersoek sal doen, terug aan tekenbord, en die regte kruisie sal maak, sal stem, met U binne hulle harte, dat hulle U die fondament, riglyn en kompas van hulle lewe sal maak. Ek bid dit alles in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Baie, baie dankie vir almal. Dankie vir die absolute voorreg om wysheid met julle te kan deel. Ek bid dat die Here jou sal stuur, jou sal lei, jou sal oprig, 'n kroon op jou kop sal plaas, jou diensbaar en bruikbaar sal maak vir sy werk. My gebed vandag is dat ons geloof in ons voete sal sit en God nie in die kas sal berry, maar ons sal deel maak van hierdie besluit. Die oordeelstraf en vergelding kom natuurlik die Here toe en dit is belangrik dat ons al hande vat. Niemand van ons is perfect nie, maar ons moet sal moet bekeer, ons sal ons sondes erken, bely en distansieer. Jesus Christus het vir die vrou wat op oorstel betrap het, gesê, gaan uit en sondag nie weer nie. Dit is tyd dat ons terugdraai na die Here toe, laat ons die vyand sal sien vir wie hy werklik is. Satan sit in die middel van Suid-Afrika, hy roer die pot van geweld, haat en misdaad. Sodat ons wit, bruin en swart mekaar sal vat, mekaar sal verwoes, slegs hy bespot en vernietig. My gebed, my hulpkreet vandag aan elkeen wat na hierdie leerstelling luister, moet dit nie toelaat nie. Moet dit nie toelaat nie. Sien die vyand vir wie hy ook al is. Sien hom vir wie hy ook al is. En weet jy waar lê ons krag? Ons krag lê in gebed. Ons krag lê en vas en om hande te vat en die Here te vertrou. Laat hy die weer eens die fondament van ons land sal word. Ons het die Here baie teleurgestel, ons het baie weggelewe na die Here toe. Maar my liewe broers en susters, daar is een pad vorentoe. Vandag is daar een pad vorentoe. Ek gee nie om wat ander politieke leiers sê of hy wit, bruin of swart is. Daar is een weg vorentoe wat die Here vir my gewys het. Ons vergewe mekaar. Wit, bruin en swart, ons vergewe mekaar vir die verledes en ons begin 'n toekoms bou vandag vorentoe met die Here wat die senterpunt en fondament van ons van ons lewens is. En weet jy wat? Hier is baie mense onder wit, bruin en swart wat hierdie land wil laat werk, wat wil uitreik, wat besighede wil stig, wat mense wil aanstel en wat wil bou in hierdie land. Hierdie land is 'n pragtige land. Dit bly die land van melk en honing. Ons hoef nie immers oor ons koppe te trek, ons is Amerika toe gaan, ja, hulle is 'n eerste wêreldland, en daar werk alles, omdat mense respek en trots het vir dit wat hulle doen, hulle bou nie goed op, en brand die volgende maand alles af nie, dit is tyd dat ons sal opstaan, by God is die ding reg of weg, jy kan nie die middel vir God wil dien nie, jy die kite gaan nie vlieg nie, elke van ons het keuses en besluite, en my keuse en my besluit, ek en my huis, ons sal die Here dien en God is die fondament, riglyn en kompas van my huisgesin, my lewe vorentoe. En mag die Here in jou hart werk, mag die Here jou opnuut suiwer en heilig, jou helderheid van verstand gee. En mag jy gehoorsaam wees aan God, God deel maak van elke besluit in jou lewe. Mag jy die Here verheerlik deur jou optredes. Mag die Here se onbeperkte guns en genade oor elkeen wees wat hierna geluister het. Mag die Here vir jou vrede gee. Mag die Here vir jou kalm en rustigheid gee. En kyk deur God se bril na die wêreld. Moenie deur jou eie bril nie. Moenie deur wit, bruin en swart kyk nie. Kyk deur God se bril na die wêreld. Gaan stem vir 'n party waar almal welkom is. Waar almal welkom is soos die hemel. Almal is welkom. Almal is welkom. Enige taal. Onthou God het al die tale. Al die tale, by die toren van Babel het almal een taal gepraat, tot die Here die verwarring ingebring het, tot spreek hulle verskillende tale. God is verantwoordelik vir elke taal. Hy het alles geskape, elke mens, elke dier, elke plant. Jou taal, jou velkleur. Ek bid vandag, laat ons terugkom na die fondamente toe van ons Bybels, en laat ons die regte keuse en besluit as ons mag. Mag die Here se perfekte wil geskied, en baie dankie vir die absolute voorreg om hierdie wysheid met julle te kan.